Here, tot U rig ek my. My God, op U vertrou ek. Laat my vertroue tog nie te vergeefs wees nie. Lord my God, to You I lift my heart. In You I trust. Do not let me be put to shame. Goeiemôre en baie welkom by die meditatiewe diens. As jy volgende vir die eerste keer inskakel, baie welkom ook aan jou. Daar's 'n paar goed in ons gemeenskap wat in die gang is waarvan ek julle graag van wil vertel. Ons wil vir julle eerstens baie dankie sê vir die finansiële ondersteuning wat julle aan ons gee. Ons is bewus daarvan dat dit uitdagende tye is vir ons almal en die finansiële ondersteuning wat julle vir ons gee, help ons om alles in stand te hou en om gemeenskap in die gang te hou en mense in hierdie tyd te ondersteun. Samaritaan, die projek is ook hierdie week geloods. Jy is welkom om op die webblad te gaan en op die skakel te klik en al die inligting te kry. Dit is 'n platform vir mense wat wil deel wees van 'n netwerk wat hulle dienste beskikbaar stel, hulle finansies beskikbaar stel en ander mense in hierdie tyd help. Dit is 'n skakel waar jy kan gaan klik as jy in die nood is, as jy finansiële hulp, ondersteuning nodig het, of kosvoorraad, of besigheidsadvies, of selfs net ondersteuning met jou kinders met ekstra klasse. Ons wil ook vir julle terugvoer gee oor die kerkdienste vir die volgende tyd. Ons het besluit dat ons vir die volgende tyd nog gaan aanhou met ons aanlyn dienste, en dat ons nie volgende Sondag ons dienste gaan oopstel nie. Ons is besig om saam met die kerkraad te dink aan veilige maniere hoe ons dienste kan hou in die toekoms waar almal veilig en gemaklik sal wees. Dit is ook vandag nasionale bidag in Suid-Afrika. En ons wil uitnooi om vanaand 6:00 op die Zoom platform te gaan. Die skakel is op ons webblad. Jy kan gaan klik daarop en dan kan jy vanaand saam met ons as gemeenskap bid vir almal wat direk geaffekteer is deur die virus. Ons gaan saam bid vir mense se finansies, vir hulle besighede, vir hulle gesondheid. En ons gaan ook saam bid vir alle gesondheidswerkers en vir die lidmate wat in die voorste linies van hierdie stryd is. En daarom steek ons vanoggend 'n kers aan. Dit is 'n geloofsoortuiging dat God te midde van ons vrees en ons angs, dat God vir ons 'n veilige plek is, 'n rusplek waar ons kan asemhaal. Ons doen dit vanuit 'n geloofsoortuiging dat God by ons is en dat die donker moes plek maak vir lig en hy lig nooit oorwin sal word teen die donker. Ek wil jou graag uitnooi om vir die volgende paar oomblikke, wat ook al jy in jou gedagtes het, een kant toe te skuif. In te asem en uit te asem, die stilte van die oomblik te omarm. Die profete het destyds gesê, dat die oomblik as ons stilte binne tree, raak die geraas in ons kop sagter. En dan kan ons diep bewus raak van die fluistering van God se gees. Ons gaan vir die volgende paar oomblikke die stilte omarm en die teenwoordigheid van God tot rus kom. Of jou vra om jou oor toe te maak, rustig in te asem en
en weer uit te asem. En om die oomblik wat voor ons is, binne te tree, die stilte in te tree. En uit die teenwoordigheid van God tot rus te kom. Dalk wil jy vir die volgende rukkie jou eie gebed bid, of dalk iets in jou joernaal skryf, of miskien is jy bloot net lus om in die stilte van die oomblik te wees. My seun, neem aan wat ek jou sê. Maak wat ek jou voorskryf jou eie. Hou jou ore oop vir die wysheid. Span jou in om te verstaan. Roep insig by en vra na gesonde begrip. Soek dit soos jy silwer sou soek en spoor dit op soos 'n verborge skat. Dan sal jy weet hoe om die Here te dien en sal jy ontdek wat dit is om God te ken. As die antieke mense oor wysheid gepraat het, het hulle van wysheid gepraat as 'n kunstenaar wat jou neem na 'n plek van verwondering. Wysheid het hulle geglo dat jy goed sien wat by baie ander mense verbygaan en wat baie ander mense miskyk. As die profete oor wysheid gepraat het, het hulle gepraat oor die fyn kuns om goed te lewe, om te weet wat om volgende te doen. Watter paadjie om te neem, waarvoor moet jy ja sê, en wat moet jy eerder wegwys? Hulle het geglo wysheid is die fyn kuns van onderskeiding. En ek dink in hierdie tyd van onsekerheid, het ons ook sulke wysheid nodig. Ek dink die meeste van ons besef die waarde van wysheid, die waarde van die kuns om goed te kan lewe. So die vraag is dalk dan eerder, waar vind ek hierdie wysheid? En waar vind ek die waarheid wat lewe gee en wat lewe bring? Want ons wil graag, dink ek, wysheid en waarheid bottel. Ons wil dit giet in graniet, sodat ons kan wys en kan kyk daarna en kan weet, dis wysheid. En dat ek het en dat ek hou vas daarop het. En dat ek nooit verder hoef te gaan soek nie. Want ons wil graag weet wat om volgende te doen. Ons wil die antwoord weet, en ons wil het nou weet. So ek wonder of 'n deel van hierdie uitdaging nie te maak het met hoe ons waarheid en wysheid benader nie. Wanneer ons wysheid benader as staties, of as ons waarheid benader as 'n lys stellings, dan grip het deur ons vingers, dan verloor ons dit. En ek dink, die realiteit daar is, dat die lewe is eenvoudig, nie so eenvoudig nie. En die teks van die skrywer, dink ek help ons en geef ons 'n leidraad oor hoe ons hieroor kan dink. Ek dink die skrywer herinner ons aan dit wat nog altyd waar was, en dit is dat wysheid is 'n aaneenhoudende proses van ontdekking. En jy hoor dit in die manier hoe hy skryf, as hy woorde gebruik soos hou jou ore oop, span jou in, vra, soek, spoor dit op, ontdek. Ons is gewoond aan vinnige en maklike antwoorde op komplekse vrae. Ons wil nou weet, op hierdie oomblik.
in 'n tyd wat dinge onseker is en wat ons nie presies weet wat om volgende te doen nie. Herinner die skrywer ons aan dit wat nog altyd waar is. Dat wysheid is 'n aaneenhoudende proses van onderskeiding. Om aanhou te vra, wat moet ek volgende doen? Waarheen moet ek volgende gaan? En dit sê die skrywer, dit vind ons by God. En in die tyd van Pinkster, in die week wat ons gereflekteer het oor die vraag, wat nou, Here? Help kits antwoorde nie. As ons by 'n plek kom, wat ons wysheid en waarheid soek, dan herinner die skrywer ons, dat ons 'n nuwe lewensritme moet aanleer. 'N lewensritme waar ons geduldig wag in die teenwoordigheid van God. 'N lewensritme van ontdek en luister en weer dink. 'N lewensritme waar ons eerlik kan wees en sê, ek het nie nou die antwoorde nie. 'N lewensritme waar ons eerlik kan wees en sê, ek dink nou anders. Ek glo nou anders. Wysheid neem ons na 'n plek van verwondering. Waar ons ontdek dat dit wat reg voor my is, dit wat ek nou kan sien hier voor my, is nie al wat daar is nie. Daar's baie meer besig om te gebeur as wat ek verstaan en as wat ek sien. En in Pinkstertyd is dit wat die Gees van God aan die disippels wou sê. Dat Jesus is nie nou net meer hier nie, op een plek nie. Jesus is nou oral. Ek wil graag vir julle 'n gedig lees van iemand wat iets hieroor geskryf het, wat op 'n stadium die wysheid ontdek het. Nou, en dit het al geneem na 'n plek van verwondering. Waar sy ontdek het, daar's baie meer wat sy kan sien, as wat net bloot voor haar is. Dis 'n gedig van Teresa van Avila. Christ has no body now, but yours. No hands, no feet on earth, but yours. Yours are the eyes through which he looks compassion on this world. Yours are the feet with which he walks to do good. Yours are the hands through which he blesses all the world. Yours are the hands. Yours are the feet. Yours are the eyes. You are his body. Christ has no body now on earth, but yours. Die nagmaal wat ons vanoggend gaan gebruik, wil ons Jan herinner aan die wysheid. Aan die einde van ons byeenkoms blaas ons gewoonlik die kers uit. En ons doen dit nie as mense wat glo dat die duisternis oorwin het nie. Maar ons doen dit as mense wat glo dat die lig in die duisternis inskyn. En bewus word van die lig wat oral rondom ons elke dag skyn. Ek wil graag vir julle 'n gebed lees hier op Nasionale Gebedsdag. En ek wil vir julle vra om julle oor toe te maak en dit net te hoor en laat hierdie gedagtes saam met jou die week ingaan. Dear Jesus, help us to spread your fragrance everywhere we go. Flood our souls with your spirit and life. Penetrate and possess our whole being so utterly that our lives may only be a radiance of yours. Shine through us and be so in us that every soul we come in contact with
may feel your presence in our souls. Let them look up and see no longer us, but only Jesus. Stay with us, and then we shall begin to shine as you shine, so to shine as to be a light to others. The light, O Jesus, will be all from you. None of it will be ours. It will be you shining on others through us. Let us thus praise you in the way you love best, by shining on those around us. Let us preach you with our preaching, not by words, but by example, by the catching force and sympathetic influence of what we do, the evident fullness of the love our hearts bear for you. Amen. Mag dit vir jou mooi en 'n goeie week wees. Tot ziens. Thank you.